Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Soveel van wat ons elke liewe dag doen, is die gevolg van gewoontes wat ons oor tyd gevorm het. En wanneer dit kom by die vestiging van gesonde, nuwe gewoontes in ons lewens, is om tyd saam met God deur te bring en hom in al ons weë te ken, een van die belangrikste en mees lonende gewoontes wat ons ooit kan ontwikkel. God se hulp en teenwoordigheid in ons lewens is uiters noodsaaklik, want sonder hom kan ons niks doen wat werklik waarde het nie. Een van my gunsteling verse is Hebreërs 11 vers 6 wat sê: Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Wanneer dit by ons daaglikse gewoontes kom, is dit belangrik om jouself af te vra: Stel ek God eerste? Soveel van ons probeer om met die beste bedoeling God by ons skedules in te werk. Maar ons vind onsself keer op keer by 'n plek waar ons tyd saam met God die heeltyd bly uitstel. Die resultaat? Jy voel skuldig en eindig frustreerd op, want dit voel nie asof jy enige vordering maak nie. Die enigste manier om dit te maak werk, is om jou skedule rondom God te begin beplan, in plaas daarvan om hom in jou skedule te probeer indruk. En is makliker as wat dit klink, want dit gaan nie daaroor om 'n program te volg nie, maar bloot daaroor om 'n gewoonte te vorm om God eerste te stel in alles wat ons doen. Begin net. So baie mense begin glad nie, want hulle dink hulle het 'n groot hoeveelheid tyd nodig om te kan begin. Moenie jouself toelaat om niks te doen nie, bloot omdat jy nie op die oomblik baie kan doen nie. As jy 'n gewoonte wil vorm om tyd saam met God deur te bring, begin klein en groei dan van daar af. Soos jy dit doen, sal jy vind dat sy leiding en teenwoordigheid iets is waarsonder jy net nie kan leef nie. Here, met alles wat ek vandag moet doen, kan ek dit nie bekostig om tyd alleen saam met U te mis nie. Vergewe my vir die dae wat ek probeer het om U in my eie krag te dien. Ek was besig, maar nie altyd vrugtevol nie, want ek het nie daarin geslaag om U eerste te stel in alles wat ek doen nie. Help my om U my nommer 1 prioriteit te maak. In Jesus naam bid ek dit. Amen.